Right, jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak. Ons gaan aangaan by Markus 12 waar ons laasweek opgehou het. Markus 12 en ons gaan daar saam lees vanaf vers 28 en ons gaan ook lees in 1 Korintiërs 13. 1 Korintiërs 13 gaan ons 'n paar verse lees vanaf vers 1. 1 Korintiërs 13. Ek wil net kyk, wie het nog nie 'n boekie gekry nie? Ek wil baie graag hê, as jy nog nie 'n boekie gekry het nie, moet jy asseblief 'n boekie kry. Steek net op jy hande as jy nog nie 'n boekie het nie, en vir jou sal gesupply word hier heel voor ook. Alex, net nog een vorentoe. Alex, ach Charles, nou Alex, geen wonder, Alex hardloop al in die ronde, ek praat met Charles, sorry Alex. So hou net jou hand op, ons wil graag vir jou 'n boekie gee, as jy nog nie 'n boekie gehad het nie, nou, jy sal sien op bladsy 1, skimp ons klip hard vir R40 vir die boekie, maar, dis vir my belangriker dat jy 'n boekie moet vat en huis toe vat en saam geniet, omdat ons check nie wie betaal die R40 of wie betaal nie die R40 nie. So as jy nie R40 het om te gee nie, asseblief vat nie die boekie. Ek sal vir niemand sê nie, okay? Want ek sal in elk geval nie weet nie. So, maar as jy R40 het, kan jy hom in die koevertjie sit. As jy meer as R40 het, niemand gaan jou keer om meer as R40 in die koevertjie te sit nie. Dan help jy die ander ou wat nie R40 gehad het nie. Okay. So, dis die boekies, ons is besig daarmee. As jy nog nie ingeskakel is by 'n selgroep en jy stel belang, laat asseblief vir my weet en ons wil graag vir jou help om iewers in te skakel. Kom ons sluit hierdie oor en bid ons saam. Here, ons kom dankie dat ons die woord kan oopmaak. Die woord is vir ons kosbaar. Here, u woord gee vir ons die leiding, is die lig op ons pad. En as ons vra, hoe kan 'n mens, enige mens, nie net jong mense nie, soos Psalm 119 sê, hoe kan 'n mens sy lewe skoon hou? En dit is deur om te hou aan die woord. En kom vra, Here, dat u elkeen van ons weet, deur die gees sal aanraak, met die woord kom sny, ons oorrig op Christus, Jesus, en Here, dat ons u sal volg deur die woord. Ons dankie, en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons het laasweek begin met hierdie reeks wat gaan oor waardes en hierdie waardes is bedoel om ons op die pad van die Here te hou. Nou wanneer Jesus het gesê waar jou skatte is, daar sal jou hart wees, nê? So met ander woorde, ek kan sien hoe jy jou tyd beplan, ek kan sien hoe jy jou geld spandeer, ek kan sien waar jou skatte is en hoe jy lewe. En as die Here vir jou belangrik is, dan doen jy dinge wat wys dat die Here vir jou belangrik is. Nou, ek aanvaar, jou verhouding met die Here is vir jou belangrik, dis hoekom jy op 'n Sondagoggend hier is, in kerk toe kom om te hoor van die woord van die Here. Ek aanvaar gemeente wees is vir jou belangrik, dis hoekom jy hier is. Jy kon op enige ander plek gewees het. So hier is waardes, goed wat vir ons waardevol is, wat vir ons help om op die pad te wees. Chris, wil jy nie net vir ons daai prentjie wys van die pad nie, en ek wil dit net as 'n voorbeeld gebruik, dat aan die kant van die pad, in Afrikaans, daar is, lyk het my nie een beter Afrikaanse woord nie, is 'n versperring, maar in my kop is 'n versperring toch iets wat in die pad is, nie iets wat langs die pad is, die stem julle saam. So vergewe my dat ek die Engelse woord gebruik, maar 'n barrier, daar is hierdie barriers langs die pad, wat jou help, dat jy nie van die pad af gaan nie. Nou ek weet nie, wie was in julle tiener dae rebels nie, wie was van julle rebels in jou tiener dae soos ek? Daar is 'n paar eerlike mense wat moenie vir my sê wat om te doen nie. Wie van julle het al op die N1 gery Johannesburg toe? En dan daar's hierdie wat sit nou weer kan nie dood. Dan kry hierdie area kan nie dood en dat hulle hierdie wrimps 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 wat jy ry, julle onthou dit nê. En in daai plek in die geel lyn het hulle seker fyn hobbeltjies. En as jy met jou kar se wiele daar gaan maak is het al gehoor en ruk jou stuurwiel so. As ek daar verby ry, ek moet net so in die geel lyn ry net om te voel hoe voel dit. Eilik baie lekker. Doen julle dit ook? Okay, so, weet jy, ek kan besluit, ek is 'n rebel, niemand sê vir my, ek moet binnen hierdie strepe ry nie, en ek kan van die pad af gaan, maar wat gaan ek doen? Ek gaan my kar rol. Wie van julle het hulle kar gerol? Kijk, dis, ek het dit nog nooit gedoen nie, maar dit lyk nie baie lekker nie. So, Spreuke 4 vers 26 tot 27, praat Moses met sy seun, en hy leer om hierdie Spreuke hier oor 'n klomp waardes, en hy probeer sy seun help om 'n waardesysteem in plek te sit, en wat hierdie barriers is, en hy sê, my seun, baken vir jou koers af, dan sê jy seker wees van elke tree. Moenie links of rechts wegdraai nie, weerhou jou van die verkeerde koers. Hou net nog so oomblik op, Chris, Alex deel met my Jesaja 30 vers 21, hoor hierdie mooi, dis nie op jou raamwerk nie, skryf dit neer, Jesaja 30 vers 21, dit sê, wanneer jy die regte koers verlaat, sal jy 'n stem hoor sê, hier is die pad, loop hier langs. Dis nie 'n mooi vers nie.
Dat is nie mooi vers nie. So dit is wat ons waardes doen. Ons waardes help vir ons om nie van die pad af te gaan nie en op die regte pad te bly. En dit is my taak, ook as jou predikant en as jou vriend, om vir jou te help. Nou, hierdie reeks, dis 8 waardes waarna ons kyk, hierdie reeks ons ook kon noem, hoe om nie 'n verlore seun te word of 'n verlore skaap te word nie. En jy moet dit hoor, dat die Here wil nie hê, jy moet van die pad af gaan nie. Die Here wil nie hê, jy moet jou lewenskarretjie rol nie. En dis waar ons praat. Nou, okay, laasweek het ons gekyk na die eerste waarde, kan julle onthou, wat was dit? Een verhouding met die Here. Ons kyk, dit is vir ons waardevol. Ons het mekaar gesê, is vir ons waardevol om 'n verhouding met die Vader te hê. Die kruis van die Here Jesus, sy kruisdood en sy opstanding, sy oorwinning oor die dood, is vir ons waardevol. Die Heilige Gees, sy leiding in ons lewens, is vir ons waardevol om 'n verhouding met die Here te koester. Dis vir ons waardevol en ons jaag dit na. Nou vanoggend kom ons by die tweede waarde. En ons sê dis 'n goeie verhouding met mense. Dis vir ons waardevol om goeie verhoudings met mense te koester. En dis waar ek vanoggend 'n bietjie met julle wil praat. Die sê ding is, mense is belangriker as dinge. Vir die Here veral is mense belangriker as dinge. En dis waar ek vanoggend 'n bietjie met jou wil gesels. Kan ek net dalk dit sê net so voordat ons gaan kyk na die hoofpunte? Jy kan sien, wag, kom ek begin eers, dis die tweede sin wat ek wil sê, kom ek sê eers hierdie sin. Hoe liewer ek word vir die Here, hoe liewer word ek vir mense. Hoe beter my verhouding met die Here word, hoe outomaties, hoe liewer word ek vir mense. Ek kan nie sê, ek is lief vir die Here en ek het so wonderlike verhouding met die Here, maar ek kan mense nie verdra nie. Okay, ek kan nie so, die twee gaan nie saam nie. Om die waarheid te sê, Jesus sê in Matteus, hy sê, as jy dan na die altaar toe kom, en het jou daar byval, jou broer het iets teen jou, laat staan eers jou offer by die altaar. Ek gaan maak eers reg met jou broer. Kom dan, en bring dan jou offer. Hoekom sal die Here so iets sê? Want vir die Here is dit belangrik, dat ons verhoudings met mekaar altyd oop, skoon en reg moet wees. Ek kan nie, met 'n stikkende verhouding moetswillig aangaan met my broer of met my suster, met my vrou of met my kinders en net sê, man, weet jy wat, ek gee nie om oor mense nie, ek is net lief vir die Here. Jy kan nie dit doen nie. My verhouding, en dis nou die volgende ding wat ek wil sê, is jou verhouding met die Here. Ek het 'n hond. Al my vrou het 'n hond. Die hond se naam is Bila. Ek gee die honde name. Dis my werk en as hulle wonder, waar kom ek aan Bila? Jakob se vrou se naam was Rachel. Rachel het 'n slaaf gehad, Bila. Dit was Jakob se byvrou. OK, so, dis ook byvrou, dis my vrou se hond. Ek is nie 'n diere mens nie. Ja, OK. So die hond is my byvrou. En dis die ander vrou in die huis nou daar. Nou, julle gaan nou hoor hoe erg raak dit. So, ek is nie 'n diere mens nie. Ek het nie 'n probleem met diere nie. Ek hou van diere, bokke en springbokke en krokodille. Is mooi, ek hou van diere. Maar ek is nie 'n diere mens nie. Ek sal nie jou kat wat by jou huis is op my skoot sit en hom vryf nie. Okay, dis nie ek nie. As jou hond kom en hy lek my nat, dan sal ek smile en vriendelik wees. Maar die binnekant van my, ek is 'n bietjie, is dit OCD of ODC, ek weet nie, ek is nog disleksies ook. Nou loop ek die heel aand en dink aan hierdie arm waar die hond gelek het. Okay, so dis my probleem in myself. Ek sukkel daarmee, regtig, ek sukkel daarmee. Ek was my hande seker omtrent 30 of 40 keer 'n dag om seker te maak dis skoon. Ek gebruik nie die handdoeke nie, want 60 ander ouens het die handdoeke voor my gebruik, so dis fout. So ek laat dit air dry. So julle verstaan, nou, maar my vrou is lief vir diere. Sy is lief vir die hond en sy doen alles vir die hond. En die hond, weet, baie keer roep sy na die hond, Liefie, waar is jy? En dan kom ek. Ek soek die hond. Okay, maar nou, ek is lief vir my vrou. Ek is regtig lief vir my vrou. En ek sal enigiets vir haar doen. En omdat sy lief is vir die dier, raak ek lief vir die dier. Ek is nie hondemensie, maar nou, weet, nou soen ek Bila op die kop en ek vryf die hond en nou die hond verstaan het heeltemal verkeerd, nou lê die hond op die bed, slaap op die bed en weet jy wat die ergste, as ek in die middel van die aand een glasie water moes gaan drink en ek kom terug en die hond lê op my kussing en dan as ek die hond wil skuif en besef ek hierdie verhouding is net een kant toe maar omdat Tanya lief is vir Bila, is ek lief vir Bila, ek is regtig lief vir die Bila, en ek is nou so pin, dat die hond kost my elke keer 1,300 of 1,400 rand as die ding na 40 te moet gaan, maar ek doen dit, want my hart is seer saam met die hond. Ok, so, omdat ek lief is vir Tanya, is ek lief waarvoor Tanya lief is. Maak het sin?
Net so werk het met my verhouding met die Here. Ek is lief vir die Here. En daarom wat vir die Here belangrik is, word vir my belangrik. Omdat ek lief is vir die Here, word ek lief vir mense. Ek raak lief vir mense omdat ek lief is vir die Here. Jy kan sien hoe lief ek die Here het en hoe ek optree teenoor mense. Jy kan sien hoe ver ek gevorder het in die Here Jesus deur hoe lief ek is vir die mense om my. Nou kan ek hier 'n verklaring maak. Ek wil hê jy moet hoor. Ek ken dalk nie almal van julle baie goed nie. Maar ek is regtig lief vir julle. En ek is so dankbaar teenoor die Here dat die Here julle in die gemeente geplaas het dat ek die voorreg het, en dit is my geweldige voorreg om jou te mag bedien. En dit is my die grootste voorreg. So ek wil hê jy moet weet, ek is lief vir jou. En ek en Tanya wil ons beste doen om jou op so 'n manier te bedien dat jy die Here se liefde deur ons kan beleef. OK. Kom ons lees saam. Kom ons lees saam in Markus 12. Ons het laasweek begin by Markus 12. Ons gaan net die res ook lees. Markus 12 van vers 28. Lees ons een van die skrifgeleerdes het hulle hoor redeneer en het nader gestaan en toe hy sien Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vraai hom: "Wat is die heel grootste gebod?" Jesus antwoord hom: "Die eerste is: Luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand." En met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as hierdie twee nie. Nou wil ek net hê, jy moet saam met my gaan na 1 Korintiërs 13. 1 Korintiërs 13 wil ek ook net so 'n paar verse saam lees met jou. 1 Korintiërs 13, nou 1 Korintiërs 13, ons gaan net vers 1 tot 7 lees, wil ek dalk net ietsie sê, in die Grieks gebruik, die Griekse skrywers baie keer hyperbole, en hyperbole is 'n oordrywing van 'n ding om 'n punt spesifiek te maak, en Paulus gebruik 3 hyperbole hier, met ander woorde, dis nie iets wat ons noodwendig kan bykom nie, dis net om te sê, al bereik jy hier die hoë vlak, as jy hierdie ding nie het nie, dan beteken hierdie niks nie. So ek wil net hê julle moet verstaan hierdie hyperbole wat gebruik word. So Paulus skryf in 1 Korintiërs 13, dit val tussen hoofstuk 12 en hoofstuk 14, vir die van julle wat wiskundig aangelees, en net vir julle dit sê oor hoofstuk 12 en hoofstuk 14, is dit gaan oor die gawes. En hierdie gemeente was eintlik 'n vrot gemeente, maar het al die gawes gehad. En wat Paulus vir hulle hier sê is, luister, die liefde is die heel belangrikste. Die gawes tel nie eintlik punte as ek nie liefde het nie. En nou sê hy, nou wys ek julle vers 1, wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Nou oké, okay, hy praat spesifiek hier van die tale van engele, hy praat nie van die gawe van tale nie, hy praat van 'n engeletaal, as jy sou met engele kon kommunikeer, dis nie moontlik vir jou hier op aarde nie, hy sê maar al sou jy dit kon doen, as jy nie liefde het nie, as jy niks. Hy sê, al het ek die gawe van profesie en ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis en het ek al die geloof om berge te versit. Hoor julle die hyperbool? Niemand van ons het soveel geloof nie. Niemand van ons besit al die kennisse nie. Niemand van ons weet al die geheime nie. Maar al het ek, al sou ek dit alles hê en ek sou dit by die Here kry, maar ek het nie liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek alles wat ek het, en dit drys teen ons vlees in, aan ander uit. En al gee ek my liggaam prys, niemand gee sy liggaam vrywillig prys, om net te sê, ach, maak my maar dood nie. Om daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baar het my niks nie. En nou praat hy van, die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dis nie afgunstig nie, dis nie grootpraterig nie, dis nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, dit soek nie sy eie belang nie, dis ook nie liggeraak nie, dit hou nie boek van die kwaad nie, dit verbly hom nie oor die onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid, dit bedek alles, dit hoop alles en dit verdra alles. Net daai paar verse wat ek met julle wil deel en dan gaan ons 'n bietjie gesels. Nou julle, as die Here Jesus sê, die heel grootste gebod van alles wat jy moet weet in die Bybel. As jy die hele Bybel vat en jy moet die grootste, belangrikste ding uithaal en dit is jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en al jou krag. As dit die belangrikste en Jesus sê in die tweede ene wat hiermee gelyk staan is jy moet jou broer, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dan moet jy weet, daar's nie 'n manier hoe ek een preek kan gee en reg doen aan die onderwerp nie. Ek bedoel, hierdie is 'n reeks, hierdie is 'n jaar se reekse, hierdie is die 53 boodskappe nie, hierdie is dalk 100 plus boodskappe wat ons net op liefde kan stilstaan en kan sê, weet, dis hoe ek my broer lief hê. So ek gaan vanoggend net probeer, om net 'n paar goedjies te noem, om vir ons te help om te begryp wat dit beteken om lief te hê. En ek wil hê jy moet hierdie ding sien, as nie net hier in die kerk nie. Uit die aard van die saak, julle wil ek hê, ons moet vir mekaar lief wees. En ek glo, dit is ook wat ons is. Maar hierdie is nie net hier nie. Hierdie is ook by jou huis.
Jy moet jou vrou lief hê, jy moet jou man lief hê, jy moet jou kinders lief hê. Jy moet die mense by die werk, jy moet die liefde van die Here Jesus straal by jou werk. Dis waar dit moet uitkom. Jy moet die mense wat jy langs die pad raakloop, moet jy kan mense wat dalk van 'n ander ras is as jy, jy moet vir hulle liefde van die Here Jesus kan wys. Jy moet selfs die een persoon wat jy as 'n vyand beskou, moet jy die Here Jesus se liefde kan wys. Maak dit sin? Alright, so hoe doen ons dit? Ek gaan 'n paar geheime met jou deel van wat ons moet doen en ek gaan fokus op die woord mekaar. Julle sal sien ons vyf mekaar en mekaar. Die van julle wat al 201 gedoen het, weet, praat graag daarvan. Daar's twee tipes gemeentes. Daar's mekaar gemeentes, waar's die 201 ouens en daar is deur mekaar gemeentes. Ja, ek hoop dat die Here vir ons help om 'n mekaar gemeente te wees. So, die woord mekaar kom 202 keer net in die Nuwe Testament voor. 202 keer kom die woord mekaar net in die Nuwe Testament. Ek gaan net 5 hê. Ons kan 'n hele boek skryf oor al die mekaars, maar ek gaan net kyk na die 5. So die eerste ene wat ek wil hê jy moet kyk, die eerste mekaar geheim in wat ons nou kyk vanoggend is op die raamwerk aanvaar mekaar. Aanvaar mekaar. Hier is seker een van die grootste geheime van die mensdom. Dis moeilik om ander mense te aanvaar. Dis moeilik om mense te aanvaar wat anders is as ek. Weet julle wat is 'n kan 'n mens sê 'n volslaaf feit? 'n Feit soos 'n koe. Ek weet nie wat dit beteken nie, maar dit klink oud. Hier is dit. Die feit soos 'n koe is, as ek iemand kan maak meer soos ek, het ek hom 'n beter mens gemaak. Wie kan amen sê daarop? Dis ons baie keer voel, nee? En dis die vlees wat praat, Weet, die ding wat ek die moeilikste begryp in hierdie wêreld is hoe mense anders as ek kan wees en hoe kyk kan wees met hulle self. Ek verstaan dit nie. Ek kan almal nie maar net meer wees soos ek nie. Nou okay, julle kan nou hoor ek spot nou eintlik 'n bietjie. Maar julle, hier is 'n ander ding. Ons is nie almal dieselfde nie. Die Here het elkeen van ons anders gemaak. Kyk net gou om jou. Waarby vir Christen Shaw, ek dink hulle is buitekant. Is hier nog tweelinge hierso? Is hier tweelinge? As hier nie tweelinge is nie, lyk julle almal anders as mekaar. En kans is goed as jy 'n vrou of 'n man getrou het, dan is hulle amper die teenoorgestelde van jou. En kans is goed, dit dryf jou baie keer teen die mure uit. Die feit dat jy nie lag nie, sê vir my, dis die waarheid. Ok, so ons moet mekaar kan aanvaar. Romeine 15 vers 2 sê, So Paulus skryf vir die Romeine, en hierdie Romeine sit met 'n probleem, en soos wat almal ons maar die probleem het, die Jode is baie keer hoogmoedig oor hulle self en sê, o, maar ons is die Jode, ons het Christus na die wêreld toe gebring. Die Grieke dink baie keer te veel van hulle self, hulle dink hulle het al die wysheid en kennis, en die Romeine spesifiek hierso, sit in 'n posisie wat hulle sê, maar die Jode het Christus verwerp, so ons is belangriker, die Christene is belangriker as die Jode. En nou sê die Here Jesus, nou sê Paulus vir hulle in Romeine 15 vers 2, ons moenie net aan onsself dink nie, elkeen van ons moet aan ons naaste dink en wat vir hom goed is en wat vir hom in sy geloof kan opbou. In vers 7 sê hy, aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Ons moet mekaar aanvaar. Is seker een van die moeiliker goed om te doen in die Christelike lewe, maar ek wil vanoggend vir jou sê, as kinders van die Here moet ons mekaar kan aanvaar. En dit beteken nie ek aanvaar dit as iemand verkeerd doen nie. Dit beteken nie, hier's 'n ou wat hy lewe in 'n verkeerde plek in sy lewe, en hy gaan moedswillig voor in sy sonde. Ek kan hom aanvaar sonder om sy sonde te aanvaar. Ek kan hom aanvaar as mens, ek kan hom aanvaar, want weet julle wat? Hoe gaan iemand weet Christus aanvaar hom as ek hom nie aanvaar nie? Hoe gaan iemand weet die Here Jesus wil hom hê as ons hom nie wil hê nie? En dit is hoekom aanvaarding so belangrik is. Nie net teenoor die mense wat soos ek is nie. Nie net teenoor kinders van die Here nie. Maar ook teenoor mense buite die kerk. Mense wat ongelowig is. Die mense by die werk wat anders is as jy. Anders dink as jy. Ander opinies het as jy. Bietjie anders kyk na die lewe. Glo vir my. Jy gaan meer invloed hê op iemand se lewe as jy hom kan aanvaar as mens. Amen? Ek glo dit. Romeine 15 vers 7, aanvaar mekaar dan, soos Christus julle in Jesus aanvaar. Hoe het Christus ons aanvaar? Kan jy onthou dat jy die Here Jesus aangeneem het? Kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. Sê vir my, kan jy onthou daai een vers in die Bybel wat gesê is, voordat jy na die kerk toe kan kom, moet jy eers al jou stories uitsorteer. Jy moet 'n bietjie minder vuil praat, 'n bietjie minder TV kyk, minder wyn drink, het jy daai versie al gelees, voordat jy mag kerk toe kom?
Wat se Bybel het jy? OK? Nee, die Here het nie voorwaardes vir jou gestel om te sê, hy het vir jou gesê, weet jy wat, kom soos jy is. Ek gaan jou lief hê en ek gaan jou help om te verander. En dit moet in ons hart lewe, dat ons mekaar kan aanvaar. OK, nommer 2. Hoe kan ek mense prakties lief hê? Dra mekaar. Galasiërs 6 vers 2 sê, dra mekaar se laste en gee op hierdie manier uitvoering aan die wet van Christus. Weet julle wat wonderlik van Galasiërs? Dis altyd 'n probleem as jy net een vers uit 'n Bybelboek uithaal en ons lees om en sê, "O, hierdie vers, ons moet mekaar dra." Maar ons verstaan nie altyd wat in daai boek aangaan nie. So wat hier besig is om te gebeur is Galasiërs, hierdie gemeente het weer begin luister vir die Joodse wette en hulle het hulle self weer laat besny en hulle het gesê, weet jy wat, is nie net die Here Jesus nie, maar is die Here Jesus plus die wette, plus die Joodse beginsels, plus die Joodse dae en so hierdie gemeente het so half en half 'n Joodse klap weggehaat en het weer soos Jode begin lewe en Paulus spreek hulle aan en hy sê, luister, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle die wet onderhou het of toe julle Christus aangeneem het? En dis die vraag wat hang. Sien, want die wet bring nie die gees nie. Die wet bring oordeel. En nou sê Paulus vir hulle in Galasiërs 6:2, dra mekaar se liefde, dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Hoor jy die woord wet daar? Wie wil raai, wat's die wet van Christus? Sê weer? Joch, ek kan net nie mooi hoor nie. Maar wie staan wat in die eerste diens was wat ook die antwoord ken? Ek wil net kyk. Liefde, dankie. Is jy in die eerste diens? Okay. Ons moet mekaar, wat is die eerste gebod? Die grootste gebod bo alles? Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, al jou krag en jou hele verstand. Wat is die tweede gebod wat hiermee gelyk staan? Jy moet jou naaste lief hê. Wie het gesê? Die Here Jesus het. Paulus sê, dis die wet wat ons moet gehoorsaam. Dra mekaar se laste. Dis hoe ons uitvoering gee aan hierdie wet. Ongelukkig julle, hierdie dra mekaar se laste beteken, ek moet op die uitkyk wees vir jou. Ek moet uitkyk dat jy nie daai pad wat ons nou gewys het, as ek sien, hoor jy my, jy's so besig om in die slaap te raak met jou karretjie en jou karretjie gaan, dan moet ek jou wakker skrik. Iemand vertel my 'n oulike grappie voor kerk en sê, die twee tannies ry en die een tannie kyk vir die ander tannie gaan oor die eerste rooi lig. Ry nog verder en die tannie raak bekommerd, hulle gaan oor die tweede rooi lig. En hulle gaan oor die derde en die tannie sê, "Wat maak jy?" Sy sê, "Bestuur ek." Nou, baie keer het ons sulke oomblikke in ons lewens, soos ek besig om te bestuur. Nou, hierdie dra mekaar se laste beteken, ons moet op die uitkyk wees vir mekaar. Paulus sê net een vers voor 2, sê hy, broers, as iemand in een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die gees laat lei, so iemand in 'n gees van sagmoedigheid reghelp, en pas op dat julle self nie in die versoeking kom nie. Okay, nou dit gesê, ons lewe sulke geweldige privaat lewens. Ons het hoë mure, 'n deur met 'n groot slot, met 'n sekuriteitsdeur, met 'n beam, met 'n kamera, en jy kan nie by my is opdaag as jy nie 'n afspraak gemaak het. Nee, okay, nee, ek wil nie teen dit praat nie. Maar dit maak dat daar 'n houding is, dat jy het nie die reg om enigiets vir my te sê nie. Jy het nie die reg om vir my te kom sê, jy is bekommerd oor my nie, jy het nie die reg om enigiets te doen nie. Weet jy wat, ek sal my pot krap, en jy kan jou eie potjie krap. Ek het so oulike enige hoor. Kyk wat het ek gekry. Dit was jou neus. Dit was in my sake. Vir die eerste diens moes ek vertel het, oorie, dis actually 'n grapie, hoor. En dis baie keer die houding wat ons het, is ons lewe met hierdie, jy mag niks sê nie, jy mag niks doen nie, en ouens, hoe neem ons verantwoordelikheid vir mekaar, as ek nie met jou kan kom praat, maar vir jou sê, weet, Peer, ek is nie bekommerd oor jou op hierdie oomblik nie, maar, Peer, ek is bekommerd oor jou. Ek kry hierdie idee, help my. Ek wil saam met jou bid. Ek is daar vir jou, my vriend. Maar ons mag dit nie doen nie, want weet, ons is sulke privaat mense. Paulus sê, ons moet uitkyk vir mekaar. As ek sien my broer, sy kar is besig om van die pad af te gaan, dan moet ek alarm maak. Ek moet roep, ek moet skree. En ouens, ek praat nie van stories versprei nie. Ek praat nie van skinder nie. Daar's niks. En ouens, vergewe my as ek nou kwaad lyk, maar daar's niks wat my so kwaad maak soos skinder stories nie. Niks nie. Weet, ek wil as predikant, as leier, wil ek partykeer ballistiek gaan. Ek wil, weet, dis iets waar ek moet kom. Maar ek wil hê jy moet weet, ek wil nie skinderstories duld nie. Daar is nie 'n probleem waarvan ek weet in hierdie gemeente nie. En as die Here my genadig is en hy help vir my, sal ek seker maak, daar kom nie so 'n probleem in hierdie kerk nie. Ouens, ons mag nie deelneem in skinderstories. Jy sê amen? Amen. Ok, so ons moet mekaar dra, ons moet mekaar toelaat in mekaar se lewens. Ok, so ons moet mekaar aanvaar, al verskil ons moet mekaar dra, nou,
hier kom die moeilike een, is hy reg, het jy pen reg? Ons moet mekaar verdra. Verdra. Efesiërs 4 vers 2 sê, wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig, wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Verdra mekaar in liefde. Paulus sê vir die gemeente in Efese, julle moet nie net op die uitkyk wees mekaar, maar julle moet mekaar kan verdra. Kan ek jou gou vra, ervaar jy dit ook dat party mense onder jou vel inkom? Is dit net ek? Weet, daar's party ouens, hulle bedoel het nie, maar hulle kom onder jou vel in. Vir die van julle wat wonder ek bedoel hulle is, asof hulle Jy weet waar jou senuweepunte is, en as hulle by jou kom, druk hulle net die punte. Weet, dis soos 5 minute saam met hulle, en jy voel jou bloed kook. Weet, soos, wat is dit? Hierdie oud niks gedoen nie, maar ek is kwaad vir hom, ek weet nie hoekom nie. Ons moet mekaar kan verdra. Paulus sê in Timoteus, hy sê, 'n dienaar van die Here moet iemand wees wat kwaad teen hom kan verdra. Dis 'n teken van geestelike volwassenheid. Ek kan sien, jy is besig om te groei in die Here, as iemand op jou tone kan trap, en jy sê, weet jy wat, dis okay. Ja, dit is okay. Weet, dit is nou nie lekker vir my nie, ek hou nie daarvan nie, maar weet jy wat, ek hoef nie te reageer op elke ding wat elke ou doen in my nie. Ek kan jou absorbeer. En dis 'n manier hoe ons prakties wys, ons is lief vir mekaar. Maar weet jy wat, mense sê goed, mense doen goed. Was jy al kwaad vir iemand? En dan vind jy uit later aan, hy die hele ding heeltemal gemis. Ja. Excuse? Ons moet mekaar verdra. Kom ons begin daar. Maar ongeredde is in elk geval weg van die Here af. Ons kan hulle ook maar saam met dit verdra. En dit is moeilik. Ek kan dink dit is moeilik. Maar kom ons begin hierso. Begin by jou vrou, begin by jou man, begin by jou kinders, begin by die mense by die werk. Kom ons verdra mekaar. Kom ons absorbeer mekaar. Daar's 'n mooi versie in die boodskap in 1 Petrus 4 vers 8 wat sê die liefde sien ander se foute oor. En dis die boodskap nou, en hy sê, en ga nie daaroor te kere nie. Ga nie daaroor te kere nie. So ons moet mekaar verdra. Nou, daar's 'n groot kerkmiete, wat sê die kerk moet perfek wees. Nou, ek wil net gaan kyk, wie sit hier vanoggend en is perfek? Maar steek op die hand, asseblief. Ek wil net sien, Charles, jy moet maar jou hand laat sak, hoor. Ek ken jou. Oeps. Love you, brother. Niemand, is daar nog handen wat moet opgaan, behalve Charleston, wat sê, sy vrou het gesê, hy moet sy hand opsteek. Okay. Niemand nie. Ek moet vir julle sê, ek is nou ernstig teleurgesteld. Ek het daarom gehoop, as 2 of 3 wat ons op die pad kan hou, wat perfek is. Niemand nie. Niemand perfek hier nie. Maar ek is bly, want ek kan nie my hand opsteek nie, want ek is ook nie perfek nie. So julle, daar is nie iets soos 'n perfekte kerk nie, want daar is nie iets soos perfekte lidmate nie. So ons gaan partykeer foute maak. Ons gaan partykeer op mekaar se tone trap. Ons gaan partykeer mekaar se koffiebeker stamp laat die koffie spat. Maar weet jy wat? Ons is okay. Ons gaan mekaar verdra. En dit bring ons by die volgende ene. Nommer 4. Vergewe mekaar. Vergewe mekaar. Paulus sê in Kolossense 3 vers 13, wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Nou, ek moet net iets hier sê en ek hoop julle gaan dit vang en ongelukkig moet ek 'n hele studie vir julle verduidelik en ek kan nie nou die hele studie verduidelik nie, maar ek moet hierdie punt maak. Want Paulus sê in Kolossense 3 vers 13, vergewe mekaar dan soos Christus julle vergewe het. En daar's 'n kwalifisering net daarvan hoe ons moet vergewe. Nou, ons ken die Ou Testament so ver soos die ooste van die weste, so ver verwyder ek jou sonde. Wanneer ons sondes bely, is getrou en regverdig, hy sal dit vergewe. Ons ken daai, maar daar's 'n deel wat ons nie weet nie, en dit is wat ek wil hê jy moet net gou hier hoor, wat ons nodig het om te weet om sinvol vorentoe te gaan, en hier's dit nou. As ek nou, ek wat Johan Delport is, glo julle my dat ek sê ek is lief vir die Here. Okay, julle is nie oortuig nie, maar glo my maar nou net vir die oomblik. Okay. Ek is regtig lief vir die Here, maar kom ons sou sê, ek doen 'n sonde nou. Ek doen nou 'n sonde, ek dink iets verkeerd of ek sê iets verkeerd, maar ek doen dit nou per ongeluk moedswillig. Kan 'n mens iets per ongeluk moedswillig doen? En nou het ek dit gedoen en nou stap ek hier uit en 'n yskas val op my. Ek weet nie waar kom hy vandaan nie, maar hy val my en hy val my mors dood. Gaan ek hemel toe of gaan ek hel toe? Ek gaan hemel toe. Hoekom? Want daar's 'n baie sterk gedagte in Romeine 5,
wat sê, toe ek die Here Jesus aangeneem het en toe hy my gered het, het hy 'n berekening gemaak om al my sondes te vergewe. Nou, okay, julle kan hoor hoekom kan ons nie alles nou bespreek nie, want dis net te veel tyd wat moet ingaan. Maar ek wil net hê julle moet hoor dat die Here soek nie rede om jou uit die koninkryk uit te gooi nie. Die Here loop nie rond en sê, Jimmy, ek sien jy het nou weer dit gedoen, so tot jy nie vir my kom jammer sê vir daai sonde. Wie van julle sou raai jy doen ten minste 5 dinge verkeerd elke dag? Wie? Ek vra julle vir alles verskoning. Wat van die goed wat jy nie onthou nie? So wat ek net vir jou probeer sê is, jou redding word, die Engels is, gesafeguard in die Here. Hy hou jou vas. Hy gaan jou nie net gooi vir die wolwe nie. En in daai vers sê, ons moet vergewe soos Christus ons vergewe het. Ek moet nie wag vir 'n verskoning nie. Ek moet nie die hele tyd loop met 'n notaboekie. Dis wat 1 Korintiërs 13 sê, hou boek van die kwaad. O, jy het nou weer dit gedoen. So weet jy wat, nê? Ons staan nou op 70% van daai so 30% sondes wat jy nou teen my gedoen het, wat jy nog nie jammer kom sê het voor nie. Weet, so ek gaan jou nou nie vergewe tot dan toe nie. Nee, ouens, ons moet mekaar vergewe. Ons moet mekaar vergewe. Ons moet nie wag vir 'n jammer om mekaar te vergewe nie. Ons moet vergewe. Vergewe. Weet jy wat, dalk loop jy met 'n ding en 'n ou het jou te na gekom en het 'n skewe woord vir jou gesê of het vir jou iets gedoen. Vergewe hom. Dit hou jou terug. Dalk weer die ou nie as jy kwaad vir hom nie. Nou loop jy en jy's kwaad. Ek is nou kwaad. Jy het my kwaad gemaak, nou is ek kwaad en ek sal nou kwaad bly. Tot jy vir my jammer sê. En dan loop jy. Jy loop kwaad. Nie hy nie, jy. Daar's 'n amazing ding daar. Sy lag lekker vir die grappies. OK, hoekom sê ek dit? Hoekom sê ek dit? Wel, eerstens, ek dink nie ons moet kwaad raak oor simpel goed nie. Ek dink ons raak heeltemal te vinnig kwaad en bly heeltemal te lank kwaad oor regtig nonsens. En weet julle, meer so in ons huwelike. Ek dink baie keer moet ons net onsself, Jesus sê dat jy moet jou kruis op, jy moet jouself kruisig, veral wanneer dit kom in ons huwelike, veral wanneer dit kom by ons kinders. Julle, kom ons neem 'n aktiewe besluit om nie so vinnig kwaad te raak nie. Jakobus 1 vers 20 sê, 'n mens wat kwaad word, doen nie wat voor God reg is nie. Is dit nie 'n mooi vers nie? OK, laaste mekaar. Spoor mekaar aan. Hebreërs 10 vers 24 en 25 sê, laat ons na mekaar omsien deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Laat ons mekaar aanspoor. Kom ons wees nie net op die uitkyk vir mekaar nie, maar kom ons doen dit wat nodig is om die beste uit mekaar uit te bring. Kom ons kyk na die een langs my en ek sê, hoorie, ek gaan jou op so 'n manier behandel sodat jy op jou beste kan wees. Weet julle, partykeer dan ek weet nie of julle ook partykeer so versigtig is nie. Jy's altyd so bang vir 'n ander ou se agenda. Jy's so bang, eintlik het hy 'n ding in sy hart, maar hy deel dit nie met jou nie en maak sodat mense nie so oor jou voel nie. Maak sodat mense nie wonder, maar wat is hierdie ou se agenda? Wat is sy storie nie? Dat mense jou kan vertrou en in jou kan glo en dat hulle kan voel, maar hulle kan oopmaak by jou en hulle kan vir die Here begin lewe by jou. Dis wat ons moet doen. Ons moet mekaar aanspoor tot hierdie liefde en hierdie goeie dade en ek het 'n lys van goed wat ons hier moet doen. Ons moet mekaar aanvaar. Ons moet mekaar dra. Ons moet mekaar verdra. Ons moet mekaar vergewe en ons moet mekaar aanspoor. As ons hierdie dinge kan doen. Onthou ons begin met hierdie ding. Hierdie is liefde in aksie. Jy kan in my sien hoe lief ek Jesus het en hoe lief ek die mense om my het. Maar ouens, dis ook waar van jou. Ek kan sien in jou hoe lief jy Jesus het en hoe lief jy is vir die mense om jou. Ek wil vir jou bid. Ek wil vir jou opdra. Mag die Here vir jou seën en vir my seën dat ons werklik Jesus uitlewe vir die mense. Dat ons nie, dit is nie 'n show nie. Dis nie iets wat ek opsit nie. Dis nie, ek kan regtig vir jou lief wees omdat die Here vir my lief is, omdat ek lief is vir hom. Kom ons bid saam. Vader, ag, ons kom dankie. Here, ek dink nie ons besef altyd die grootheid van hierdie tweede gebod nie. Vader, as die Here Jesus self sê, die tweede gebod, wat met die eerste ene gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Vader, as die Here Jesus sê, maar as jy jou offer na die altaar toe bring en dit jou daar byval, jou broer het iets teen jou, los jou offer net daar, gaan maak eers reg, want dis vir my belangriker dat jy in 'n goeie verhouding met jou broer en jou suster moet lewe as wat jy offers bring. Here, kom leer vir ons wat dit werklik beteken om lief te wees vir die mense om ons, want ons weet, Here, ons weet dat dis die enigste manier hoe ons Jesus wys. Dis die enigste manier hoe ons U wys vir ons mense om ons.
kom help ons. Ons vra dit mooi, ons bid dit in Jesus naam. Amen.